Die acteur Kaz McFadden is bekend vir sy rolle in onder andere Villa Rosa en Sewende Laan en meer onlangs ook in die fliek Strikdas. En vandag is hy ons heel eerste gas in ons bioscoop atelier. Hallo en welkom by nog 'n episode van Bioscoop. Ek is die Theart. Kom ons gaan gesels met Kaz McFadden. Nou, voordat ons gesels oor die verfilming, die maak van A Pop of My Darling, vertel ons eers van jou karakter. Ek speel Giepie Briel. Giepie Briel is baie soos Batman. Okay. Net helemaal glad nie soos Batman nie. Okay. Hy is die karate kid van die straat. Ek noem nou karate kid, maar hy is swart belt in karate, 'n brein belt in karate. En hy breek dakteels en hy kan hula hoop en hy werk op die treine. En hy is verlief op Jana Nortier se karakter, oor die straat, en sy is verlief op hom. So dis amper soos Romeo en Juliet, net glad nie. Okay, ek is met jou, ek dink as volg. Ons sit moeilik om hierdie te verduidelik. Nou, hoe makkelijk of moeilik was het vir jou as akteur om binnen in hierdie karakter se vel te klim? Eigenlijk nie so moeilik nie. Giepie hy is eigenlijk maar... een makkeliker karakter om te verstaan. Hy is nie een extreme persoon nie. Hy is maar jou average persoon, hy het een hobby wat is karate. En my hou van een meisie, dis maar basics. Maar ek dink wat vir my die lekkerste man was, is om die hula hoop te oefen. Want in die boek is die hula hoop effens anders as wat ons geskiet het. Okay. Want ek dink nie dis fisies moontlik om het te doen soos het in die boek was nie. Ek het probeer, maar ek het amper my nek gebreek. Van my groot toon is nie groot genoeg nie. As jy die boek lees, dat jy verstand, involve groot toon in een kop en een binnenlis. So toe moes ek verskillende hula hoop posities probeer, which is fun. Ja, nou karate hula hoop, is dit dinge wat jy ure aan spandeer het ter voorbereiding van die fliek? Die hula hoop ding moes ek nogal oefen, want ek het nie geweet wat ons gaan gebruik nie, want jy weet nie wat die location like en die type goedjes nie. So ek is maar so'n bietjie van een worker bee, so ek het een hele klomp variaties uitgewerk. Die karate was een bietjie makkelijker, ek het eintlik karate gehad toe ek kind was. Ek was, ek het een geel belt gehad met twee wit streepjes op en ek kan nie onthou wat dit beteken. Ja, ek weet self nie hoe hoog op in die ranks dit is. Ek was daarom nie wit belt. Okay. Ek was daarom nie geel belt. Maar nee, die karate was redelijk basic gewees. Ek wil jou vraag oor die legendes opstel. Jy as nog een jong man, een jong akteur, raak jy nog starstruck? Belaglik so, maar jy kan nie help nie, want ek het een baie groot voorliefde vir Suid-Afrikaanse theater en filmgeskiedenis. So ek weet baie goed wat baie van hierdie mense gedoen het. As jy hulle ontmoet, dan flits al die movies deur jou kop wat hulle al gespeel het. Ja. En dit is fantastisch goed, dis jy kyk... Dus as jy dan dink, is goed wat jy dan kyk en sê, ek hoop een dag doen ek dit. En nou speel jy met die persoon en al wat door my kop gaan is, die persoon is soveel keer beter as ek. Ek moet nie soos een idiot lyk nie, dis al wat door my kop gaan. Dis eintlik net jare se ervaring, ja, jare se oefening op die eind van die dag. En ek dink, wat my altyd verbaas is, ja, dit is jare se ervaring, maar as jy kyk na die oorspronkelike films wat hierdie type mense gemaakt het, die Bankrower, Groen Factor, My Broerse Bril, Gods Must Be Crazy, wat legendaris is. Dis goed wat alles nuut was. En die goed wat Al Debo gemaakt het, is brand new. Voor dit was daar nie redig iets soos dit gewees, soos Al Debo. Ja. En jy moet respect hee vir dit, dat hulle net kon opstap en sê, we're gonna do something that's never been done before. Maar is daar een acteur of actrice wat jy gedink het, yes, ek gaan so met hierdie persoon op stel wees? Ek dink nie een specifieke, daar is hele klom, ek meen, omdat ek verskillende daar op stel was en omdat het so groot cast was, elke dag is een ander persoon op stel. So ek is altyd opgewonde, dan kom ek op stel en ga ek, wie kom vandag in? En dan, daar is altyd iemand om na uit te sien. Dion Lotz het ek baie mee gewerk al, en dis altyd awesome met om te werk. Sandra Prins was die eerste keer wat ek samen daar bestel was, wat nogal cool was. Romolda was nog samen bestel voorheen, maar om weer met daar te werk was amazing. Lida Bota was amazing. Deirdre Voliter het ek nog nooit mee saamgewerk. So, dis een massieve lang lys van mense elke dag wat inkom. Helene Trieter, ek meen, dis een massieve lang lys. Ja. André Orendal het ek baie mee gewerk, Marcel van Heerden,
Ons kan hoeveel tijd het julle die hele cast kan gaan. Ja, absoluut fantastisch. En Koos Roots as 'n regisseur. Wat kan jy ons vertel oor die man agter die fliek wat letterlik hierdie ding saamgestel het? Jy kry verskillende regisseurs natuurlik en Koos is ontsettend uniek want ek het al 'n paar keer nog gewerk as cinematographer en as regisseur nou. En hy's regtig 'n mens. En dis nou nie te sê dat ander regisseurs is nie mense nie, maar jy kry die meeste van die regisseurs wat mee werk kom op stel en dis wat ons nou doen. Maar hy het so baie wyeer uitkyk op die lewe. Hy is 'n tipe mens wat besef, okay, ons skiet nou 'n film. Maar buitekant hierdie film, buitekant hierdie stel, is daar nog steeds lewe wat gebeur. Jy weet, hy is altyd bewus van die mense in die buurt om hom terwyl hy skiet. Daai tipe goed, en ek het ontsettend baie respek vir dit, want dis nie 'n nou gesette view na, dis net hierdie toneel nie. En al die regisseurs wat mee gewerk het tot dusver, het nie net 'n nou gesette dis die toneel viewpoint nie. Hulle kyk na die film as geheel, maar om met iemand te werk wat buite die film ook kan kyk op dieselfde tyd, is fantasties. Natuurlik almal wat die boek gelees het, gaan met 'n baie fyn oog kyk na die fliek en dink, wag maar, waar is hierdie scene of hierdie karakter was nie so nie. In vergelyking met die boek, vir jou wat nou op stel was, hoe dink jy, hoe naby het hulle gewerk aan die boek? Ongelooflik naby. Kyk, daar gaan altyd scenes uit die boek uit verlore raak. Met enige film gaan dit gebeur. Jy kan nie die hele film opstel, anders gaan jy 8 ure film maak. Ja. Maar ek dink Koos hulle het baie, baie naby geblei aan die oorspronklike. Ek is ook 'n baie groot leser, so ek self was nog onderskierig daaroor, maar hy het baie, baie naby daaraan geblei. Ons gaan nou oorgaan in uitdaging nommer 1. Okay. Nie my eie kort. Okay. Nog nie so dat nie kus. Appel uit 'n emmer uit eet. Nee, baie, baie eenvoudig. Ek wil letterlik hê jy moet die eerste ding wat in jou kop opkom, as ek 'n sekere sin sê, dit het alles te doen met 'n pop of my darling. Well, okay, cool. Cool, let's go for it. Wie was die lafste mens op stel? Jana Nortier. Nee, Lida Botha. Wie het die meeste geslaap tussen scenes? Ek dink niemand nie, verder weet nie. Okay, almal was wakker. Almal was wakker, ja. Wie het die meeste geflaf of die meeste die teks verander soos wat dit hulle pas? Ek het een toneeltjie gehad wat ek moes doen en tussen my en Koos het helemaal verander. Okay, cool. Regisseur was aan jou kant. Yes, so, at least. Cool. Wie is jou persoonlike gunsteling karakter in die fliek? Chaka. Nee, maar ek nou die karakter se naam onthou. Marshall van Heerden se karakter. Sy karakter okay. Tango the Toy. Tango the Toy. Ja. En dan, wie was vir jou soos 'n regte ma of pa figuur opstel? Ek dink, jes, hy gaan my dood maak as hy hierdie hoor. Maar ek dink Dion Lotz is definitief 'n vader figuur, dink ek, op 'n stel. Koos is die cool oom. En Eunice, Bouwermeister, was die ma figuur by Fanny. En nou is het tyd vir uitdaging nommer 2, die Hula Challenge. Nou, Kaz, ons gee nie die uitdaging vir almal nie. Okay. Maar omdat ons gesien het in die fliek, is jy 'n absolute pro. Die trailer eindig ook baie interessant met jou wat hula op 'n baie interessante posisie. Dit is 'n dieper mening. Ek wil nou nie sê Illuminati of Freemasons of so iets nie, maar... Okay, nee goed. So wat ek nou wil hê is vir hierdie uitdaging gaan jy vir so lank as moontlik, ons sal 'n maksimum limiet van sê maar so minuut of 30 sekondes opsit, want ons weet jy kan eintlik vir ewig. Ja. En dan ook as deel van die uitdaging en omdat ons weet dat jy amazing daarin is, kan jy die agtergrond kies waar agter jy gaan hula. Okay, ek werk baie beter onder druk. En aangesien ek nie vir ewig mag hula hoop nie, so, dink ek is dis as ons Koos Roots se gesig kan opkry. Koos Roots se gesig. Regisseur, ja, soos net hier rond daar. As hy oor my skouer kan loop, hierso. Hy gaan net daar wees. Daar. Goed. Kaas McFadden. Kom. Daar sy. Okay, daar vier. Yes. Dit is my beste, denk ek. Kaz, en dan om af te sluit, uitdaging 3, wil ek hê jy moet letterlik in die kamera kyk, 30 sekondes, 'n promo gooi
hoe kom mense a pop of my darling moet kyk. Okay. In 3, 2, 1 en go. Gaan kyk pop of my darling, want ons is kunstenaars, ons allemaal arm en ons het jou geld nodig. Nee, dit gaan werk jy. Gaan kyk pop of my darling, want dit is awesome. En jy gaan 'n klomp akteurs sien wat jy nie gereeld saam sien nie. En dit is baie intelligent en baie diep story en jy gaan wegloop met 'n nuwe idee en 'n nuwe respect vir die mensdom en honde. Hoeveel tyd ek oor? 2 sekondes. En koop honde kos vir jou honde. Dit was die Hula koning, oftewel Cas McFadden, wat 'n rol vertolk in A Pawpaw for My Darling. Gaan maak seker dat jy hierdie fliek gaan kyk by jou naaste fliektheater. En as jy op hoogte wil bly van die plaaslike rolprentbedryf, maak seker dat jy deel word van ons YouTube kanaal. Klik gerus hier om deel te word van Bioscoop se YouTube gemeenskap. Van my, DT Art, tot die volgende keer. Lekker fliek!